Goeiedag, ek is Werner Wolfaart, die besigheidsontwikkelingsbestuurder vir Ryntjie Suid-Afrika. Ons is hierdie week in die Pandamatenga distrik in die noorde van Botswana om meer te leer van die boere se besproeiingspraktyk en om te sien hoe Ryntjie 'n verskil gemaak het in die laaste 2 jaar van hulle behoefte in besproeiing. Buiten die eksponensiële groei wat die boere in Pandamatenga gewys het in die laaste 2 jaar, het Ryntjie ook bygedra om 22 spulpunte op te sit en 367 hektaar te besproei. Vandag stel ek aan julle bekend ons nuwe reeks Ryntjie se sirkels van sukses in Botswana, waar ons gaan kyk hoe Ryntjie die verskil gemaak het in 4 boere se lewens. Geniet dit, ouens. Dit gaan lekker wees. Welkom by die eerste episode van ons nuwe reeks Ryntjie se sirkels van sukses. Ons kuier vandag by Jacques Johan van der Westhuizen, vooruitstrewende boer in Pandamatenga in die noorde van Botswana. Jacques Johan is die trotse eienaar van 2 25 hektaar verskuifbare spulpunte. Kom ons gaan hoor hoe Ryntjie 'n verskil gemaak het in sy lewe en ook in sy boerdery. My naam is Jacques Johan van der Westhuizen. Ons boer hier in Pandamatenga, Botswana. Maatskappy wat ons onderboer is Access Holdings. Ja, die groot produk wat ons maar produseer in Pandamatenga is sorghum. Sorghum is 'n stapelvoedsel van Botswana, so ons probeer om soveel as moontlik van dit te produseer. Dit is 'n gewas wat baie goed doen in die area. Ons doen ook akkerbone en ons doen ook sonneblom. Doen 'n bietjie van hierdie kekerertjies en mangbeans vir die uitvoermark. Ja, op die oomblik is die besproeiingsgedeelte baie klein gedeelte van die hele boerderyprojek in Pandamatenga. Maar as gevolg van die wisselvallige reënval wat ons die laaste paar jaar ervaar het, het ons in ons maatskappy maar gevoel ons moet maar na besproeiing begin kyk. Plus dan die Botswana regering het invoere van alle groente of meeste groentes toegemaak. Daar's 'n groot poging om dit binnelands te produseer en ja, dit is hoekom ons bietjie meer in die besproeiing wil ingaan. Ons het op die oomblik 75 hektaar onder besproeiing. Ja, begin met 25 en ons het nou laas jaar nog 50 bygesit, so ons is besig om dit uit te brei. Ons beplan om dit nog heel wat uit te brei. Ons self het maar hier by die boere gesien wat 'n Ryntjie opsit. En 'n vriend van my was in Amerika by die Ryntjie fabriek en hy het met baie hoelof teruggekom van daar af en dit is hoekom ons dink ek daai roete begin volg het. Omdat ons ondergrondse water gebruik, is ons water ons beperking. So ons kyk maar waar ons eers suksesvol is om water te kry en daarna bepaal ons wat se tipe besproeiing of wat se groot hektaar ons insit. En ja, vanaf ons Ryntjie gekontak het, baie goeie kommunikasie gewees, baie lekker om met hulle te praat. Dit was baie lekker om dit in Afrikaans en lokaal te kon doen, ja. Die diens met die oprigting en so aan was baie goed geweest. Die ou in Botswana het ons baie goed bygestaan en as daar probleme was, dan het hulle dit kom regstel. Ons het 'n probleem gehad met spulpunte wat vassit, omdat ons hoë kleigronde het. Die rede hoekom Ryntjie spulpunte gaan minder vassit is oor hulle ekstra stel wiele by het, so hulle spanne is 'n bietjie korter en dan die totale gewig van die spulpunt is ligter. Dit spaar ons baie omdat ons kan meer volhoubaar besproei waar ons in die verlede moes stop. Al was ons gewasse op 'n kritieke stadium, kon ons nie besproei nie oor die spulpunte vasgesit het en ons moes dit eers aanspreek. Met die wat ons nie daai vasheid probleem het nie, gaan dit ons opbrengste in die toekoms baie beïnvloed, glo ek.
en dan ook die kostes daaraan verbonde servicepulpunt vassit om hom dan op 'n kritieke tyd dan uit te kry is maar 'n duur proses. Ons sal die winsgewendheid daarvan agterkom. Daar's 'n groot dryf na uitbreiding toe en dit sal verkieslik dan Ryntjie wees. Die mense wat ons bystaan is Watermaster van Francistown. Hulle is so 400 km van ons af. Gelukkig het ons nog nie onderdele nodig gehad nie, maar op ons ander stelsels sou ons 'n onderdeel benodig, kan hulle dit binne 24 uur by ons kry. Hier's gereeld bussies wat op en afloop en goeie koeriers. En dan Werner kontak 'n mens daarin om te hoor of alles nog reg is en of jy tevrede is. So daai kommunikasie is lekker. Dit is lekker om met iemand te werk wat as hy hier is, vir jou laat weet, hoor jy, is hierso en is daar iets wat pla of so. En ja, om die kommunikasie net oop te hou. Ek sal Ryntjie spulpunte aanbeveel vir ander boere, veral in ons omstandighede. Die ander spulpunte is swaarder en hulle spanne is wyer. Dit sal ons, ek dink ons hoofrede wees. Kan ons maar net bysê dat die bystand wat ons kry van Ryntjie af is ons baie tevrede mee.